Baie welkom bij ons digidienst. Dit is weer die begin van die kwartaal en ons het zondag ook familiedienst. So, ons het ook vandag sommer een familie in Christusdienst, want dit is ook ons nieuwe embleem na die 50-jarige viering. En dit is ons thema, familie in Christus. Nou wat een voorreg is dit nie om deel van een familie te wees, of nie deel van een gezin te wees. Om broers en sisters te hee, om ouders te hee, om kinders te hee, en om neefies en niggies te hee. Ek dink nog terug aan my kinderdae, hoe lekker ons saam gespeel het. Hoe ons uitgesien het om by mekaar te gaan kuier. Die Kersfeesbed wat ons gemaakt het, wanneer al die niggies en neefies kom kuier, so het allemaal net een ou slaapplekkie kon hee, maar die by mekaar wees, was so lekker. En dan begin die mens wonder, wat maakt dat familiebande so stevig is? Hoekom is mense so geheg aan mekaar, omdat hulle familie is? En dis eintlik die bloed wat ons so saambind. Dis ook om die spreekwoord lei, bloed is dikker as water. Nou, ons as gemeente en ons as gelowiges is ook een familie. Dis is eintlik die huisgesin van God. En dis iets wat ons ook saambind. En dis ook bloed. Dis die bloed van Jesus Christus. En daarvan lees ons in Efesiërs 2 vers 13. Maar nou in Christus Jezus het julle wat destijds ver weg was, nabij gekom door die bloed van Christus. Die bloed van Christus is die bloed wat versoening bring, want ons lees ook dat daar geen versoening kom sonder bloed nie. Dis hoekom die mense in die Ou Testament offers moes bring en daar moes bloed vloei. En Jezus' bloed het gevloei in die kruis om versoening te bring tussen ons en God, maar ook tussen ons as mense. En dit het gemaakt dat ons eindelijk broers en sisters kan wees, dat God ons Vader is, dat ons die huisgesin van God is. En dis Jezus wat het moontlik gemaakt het, dat ons deel van die huisgesin kan wees. Dit maak die saak wat ons stand is, waarvandaan ons kom, wat ons geslag is, dit maak die saak. Maak die saak of ek belangrijk of onbelangrijk is. Maak die saak wie ek is of wat my titel is. Jezus maak ons deel van die huisgesin van God. Hy maak ons deel van die familie in Christus. En dis hoekom ons embleem, of ons logo ook is, familie in Christus. Paulus het 'n bekende beeld wat hy gebruik om vir ons te verduidelik wat 'n gemeente of die kerk is. Hy gebruik die beeld van 'n lichaam, 'n mense lichaam wat hande en voete en ore en oë het. So het elke deel 'n funksie en is elke deel noodsaaklik om die lichaam te laat funksioneer. Maar ek wil graag vandag die gemeente of die ons familie vergelyk met 'n klavier. As ons nou kyk na hierdie klavier, dan sien ons hierso 'n klomp klawers, wat min of meer dieselfde lyk. Maar as 'n mens op hulle speel, dan klink hulle verskillend. Hulle bring verskillende klanke na vore. Maar 'n klavier is nie net 'n klomp klawers nie. Ons sien hier 'n deksel, 'n hout, 'n pote, so. Mens kan eintlik sê, klavier is note en pote. Daar is 'n klomp dele wat ons ook nie sien nie wat hier binnenin is, maar wat ook noodsaaklik is. En so is dit ook met die huisgesin van God. Ons is 'n klomp verskillende mense, elkeen uniek, maar elkeen se funksie is noodsaaklik. Partykeer lyk dit of sekere dele aan hierdie klavier nie so noodsaaklik is nie. Maar elke deeltjie is nodig om van hom 'n klavier te maak. En net so is elkeen van ons ook noodsaaklik. En is ons nodig en dit is 'n rol om te speel binne ons gemeente, binne die familie van ons. Maar as ons kyk na hierdie klavier, of 'n mens kyk na enige klavier, dan kan hy niks op sy eie doen nie. Hy lyk mooi, staan baie keer net in die pad. Selfs die klomp klawers hier kan niks op hulle eie doen nie. Maar mense het iemand nodig, 'n pianis of 'n klavierspeler, om hierdie note te speel, en wanneer hulle 'n mooi harmonie saam vorm, dan kom daar die mooiste klanke na vore. Dan kan hierdie klavier 'n klomp mense begelei, of 'n mens kan net luister na die mooi melodie wat na vore kom. Maar wanneer hierdie note hak en
wanneer die note net elkeen gaan doen wat hulle wil, dan kom daar eintlik maar vals klanke na vore. En dis soos wanneer ons as lede van die gemeente ook maar net elkeen doen wat ons wil, wanneer ons vassak en wanneer ons onwillig is, dan kom daar nie mooi klanke na vore nie. Dan leef ons ook nie tot eer van die Here nie. Maar die klavier het 'n klavierspeler of 'n pianist nodig. En ons gemeente se pianist is God. God wat ook hierdie klavier kom bespeel, en daarom moet ons as gemeente ook net gewillig wees dat God ons kan bespeel sodat die mooiste melodieë na vore kan kom. En soms gebeur het ons nou ook dat so 'n klavier mettertyd begin vals raak, of dat die note uitraak, of dat van die klawers begin vassit en nie meer so lekker wil speel. En dan het 'n mens 'n stemmer nodig. Iemand wat hierdie klavier weer kan kom instem. En so het God vir ons gemeente, vir ons familie ook 'n instemmer gestuur. En hierdie instemmer is die Heilige Gees. Wanneer ons begin vals raak en ongehoorsaam raak, nie meer 'n getroue beelddra van God is nie, wanneer ons hom nie werklik verteenwoordig nie, dan kom die Gees en hy herinner ons aan die woorde van Jesus. Dan kom hy en hy vernuwe ons denke sodat ons ook kan onderskei wat God se wil is. Intussen tyd is die instemmer of die Heilige Gees besig om ons in die waarheid te lei, om ons gedurig deur te verander sodat ons meer en meer soos Jesus word. Ons het 'n wonderlike gemeente waarin ons behoort. En dit is wonderlik om deel van 'n gemeente te wees. 'N Familie in Christus waar mense vir mekaar lief is en mekaar ondersteun, waar ons iets van God ook ervaar en beleef tussen mense. Maar ons is familie in Christus omdat Jesus Christus ons losgekoop het met die bloed van Jesus Christus, ons vrygekoop het onder die heerskappy van Satan, dat hy eintlik dit wat syne is weer teruggekoop het om net sy familie te wees. En as ons nou terugdink aan hierdie klavier wat hier staan, dan dink ons terug dat hierdie klavier bestaan uit 'n klomp onderdele wat om 'n klavier maak. En net so is ons elkeen 'n deel van hierdie gemeente, net soos wat elke deeltjie in hierdie klavier nodig is en noodsaaklik is, so is elkeen van ons uniek en noodsaaklik. Partykeer kan ons dink, ag, ek is tog nie so belangrik nie. Wat kan ek tog nou doen? Watter rol speel ek tog nou? Maar elkeen van ons is noodsaaklik. Deur dit wat ons doen of bloot deur dit wat ons is. En as ons dink wat is die doel van die klavier, dan is dit om mooi klanke, mooi melodieë na vore te bring. As ons vra wat is ons doel as gemeente, dan is dit om God te verheerlik, om die mooie na vore te bring, om iets van God in hierdie wêreld sigbaar te maak. Mag ons as gelowiges, as gemeente, as familie in Christus, mag ons net gewillig wees om deur God bespeel te word, sodat ons ook die mooiste melodieë na vore kan bring. Amen. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat U ons Vader is. Dankie dat ons deel van U huisgesin kan wees. Dat ons familie in Christus kan wees. Omdat U ook met die bloed van Jesus Christus vir ons losgekoop het uit die heerskappy van die duiwel. Dankie dat U ons U kinders gemaak het. Dankie Jesus dat U dit moontlik gemaak het sodat ons familie in Christus kan wees. Dankie dat ons liefde en vrede en aanvaarding en ondersteuning kan beleef en kan ervaar. Ons wil ook vandag kom sê, Here, ons is ook gewillig. Bespeel ons, gebruik ons, sodat ons ook tot eer en verheerliking van U naam kan lewe. Dankie dat ons kan weet, ons is ook nodig en noodsaaklik. Al is ons uniek en al dink ons, ons is nie so belangrik nie. Al is ons maar die poot van die klavier wat hom regop hou. Dankie dat ons ook 'n deel kan wees van U familie en dat ons ook 'n rol kan hê in hierdie huisgesin. In Jesus naam. Amen.